Ons het een paar weke terug begin met een reeks waar ons praat oor ononderhandelbare waarhede wat ons glo. Maar meer is dit, nie net wat ons glo nie, wat ons leef ook. So, wat was die eerste ding wat ons gesê het? Moenie vir hulle wys nie, Koos, hoor. Koos, kyk eers of hulle geluister het. Eerste ononderhandelbare waarheid, iets waar ons nie kan onderhandel mee nie, is nie net gebed nie, wat? Ons het, dis nie wat ons gesê het nie. Nou nie dat ek kwaai raak hier met julle nie. Wat het ons gesê? Ons is 'n biddende gemeente. Dis iets heeltemal anders om te sê, ons glo in gebed. Baie mense glo in gebed. Ek beloof julle, demone glo ook in gebed. Hulle kan die krag daarvan sien in gelowiges se lewens. Maar dis nie wat ons sê nie. Ons wil nie net sê ons glo daar nie. Ons sê ons verklaar, ons is 'n biddende gemeente. En ek hoop dit is waar, vriende, ek glo dit is waar van ons almal se lewens. Wat is die tweede ding wat ons gesê het? Ononderhandelbare waarheid. Nummer 2. Het jy crib notes gemaak? Ons lewe deur die Heilige Gees. Ons lewe deur die Heilige Gees. Ons kan nie sonder hom nie. Ons geloof kan nie bestaan sonder dat die Gees van God binne in ons werk en doen wat hy binne in ons doen nie. Dit bring ons vanoggend by die derde een wat ons glo en dit gaan dit loop uit in die sakramente wat ons vanoggend gaan bedien. Die sakramente is nou die fancy woord vir nagmaal en vir doop. Die derde ononderhandelbare waarheid wat ons glo, vriende, is ons leef radikale vergifnis. Ons lewe radikale vergifnis. Ons lewens is 'n bewys van God se radikale vergifnis in ons lewens, maar ons moet ook 'n gemeente wees wat radikale vergifnis leef. Dis ononderhandelbaar. Dis ononderhandelbaar. Vriende, broers en susters, ek hoor hopeloos te veel oordeel. Hopeloos te veel. Ek sien dat mense vinnig is om te veroordeel en stadig om te vergewe. Dit hoort nie so nie. Ons kan nie God se hart verder mis as om onvergewensgesind te wees nie. Ons kan nie sy hart verder mis as om heeltyd met oordeel in ons harte rond te loop nie. En daarom wil ek vanoggend sê, ons ononderhandelbaar moet 'n gemeente wees en 'n gemeenskap van gelowiges wat sê ons lewe radikale vergifnis. Dis baie meer as om net te sê ons glo dit. Ons moet dit leef. Hoekom? Wat glo ons oor radikale vergifnis? Die eerste ding wat ons glo oor radikale vergifnis, ons glo vergifnis is ons Vader se karakter. Ons glo vergifnis is God se karakter. Sy diepste wese is om te vergewe. Ek kan nie dink aan God sonder om te dink aan sy vergewende karakter nie. Kan jy? Ek kan nie tot God nader dink aan hom sing of bid sonder om te weet, diep binne in my te weet, ek nader tot 'n Vader wat kan vergewe nie. Dis sy wese. Weet julle, die Bybel is vol daarvan, van die begin tot die einde, vertel het 'n verhaal van 'n God wat so lief is vir mense dat hy sy karakter openbaar en is 'n karakter van onder andere vergifnis. Een van die snaakse of ironiese stukkie humors in die Bybel is ou Job. Ag nie Job nie, Jona. Daar was 'n stad, julle ken die storie Ninive, en hierdie stad het 120,000 boosaardige mense ingehaat. Jona, dit was Jona se vyande en hulle het mekaar gehaat. En God het na hierdie stad gekyk en hy het besluit hy gaan vir Jona stuur met 'n boodskap. In Hebreëus was dit net 5 woorde, maar dit het neergekom op binne 40 dae gaan ek julle uitwis as julle nie bekeer nie. Nou dit klink wreed, maar wat is dit? Dis eintlik 'n stuk genade gewees.
God het hulle 'n kans gegee. En julle ken die storie, Jona beland in 'n vis en hy beland uiteindelik op die meer daarby Ninive of op die kant van die see daarby Ninive en hy gaan verkondig net hierdie 5 woorde en God vergewe. En dan sien ons as Jona kwaad is en ontsteld is en hy bevind homself buite die stad daar in die woestyn, wil ek nou amper af sê, dan lees ons in Jona 4 vers 2 iets wat Jona selfs in sy ongelukkigheid verklaar. Hy sê, U is 'n genadige en barmhartige God, langmoedig en vol liefde. U is dit. God, dit is U wese. U is 'n genadige en barmhartige God, langmoedig en vol liefde. Vriende, wat het dit met my en jou uit te waai? As ons volgens sê, ons is 'n gemeente wat vergifnis, radikale vergifnis leef, dan moet ons weet waar dit vandaan kom. En dit kom uit God se karakter uit. Want hy is dit, genadig, barmhartig, lankmoedig en vol liefde. Wat glo ons nog oor radikale vergifnis? Ons glo dat hy, wat God is, verwag dat ons dit sal doen. Hy verwag dat ons sal vergewe. In Matteus 6 vers 14 en 15 lees ons die volgende, en dit is nou net na die Onse Vader gebed, nee, dis die volgende ding wat Jesus sê, nadat hy vir mense leer hoe om te bid. As hy klaar vir hulle daai gebed gee, die volgende ding wat hy sê is, want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Weet julle, wat sien een ou partykeer nogal? Een mens sien dat mense bitter seer kry. Huwelike, waar mans en vrouens mekaar regtig bitterlik seer maak. Of dinge wat by die werk gebeur. Dinge wat in gesinne gebeur. En mense kry regtig verskriklik seer. En ek het al gesien, sonder dat mense dit direk sê, hoe dat in hulle harte of in hulle woorde of in hulle seer, as hulle verduidelik wat gebeur het, hoe hulle sê, ek wil hierdie persoon nie vergewe nie, ek kan hom nie vergewe nie, en hulle hoop, God sal hierdie persoon ook nie vergewe nie. Maar kan ek vanoggend sê, net in die eenvoudigste taal wat Jesus hier sê? Jesus sê, my rekening en jou rekening is by God. En wanneer ek iemand anders te nie vergewe nie, dan sê dit niks van Godse vergifnis teenoor daai persoon nie, dit sê alles van Godse vergifnis teenoor my. Iemand het dit mooi beskryf en gesê, om iemand nie te vergewe nie, is soos om gif te drink en te hoop, daai persoon gaan doodgaan. Hoor gou mooi, om nie te vergewe nie, is om te sê, ek gaan nie gif drink en hoop, hy gaan doodgaan. Want onvergewensgesindheid is gif. Ons allemaal weet het. Vriende, maar die erns hiervan is, dat as ek en jy sê, ons wil vergewe word, ons wil eendag voor God se troon kan staan. Ons wil eendag toegang hê tot die ewige lewe. En ons vergewe nie. As ons daai keuse uitoefen, dan kan ek sê, dan ontneem ons God van sy reg om ons te vergewe. Sal jy asseblief net daar waar jy sit, vra vir die Heilige Gees, Heilige Gees, u verwag vir my dat ek moet vergewe. Is daar iemand in my lewe teenoor wie ek 'n wrok het? Want ek hoor vanoggend u woorde. U kan my nie vergewe as ek nie hierdie persoon vergewe nie. Ek ontneem u die reg. As daar iemand is, vriende, maak erns daarmee. Beteken vergifnis dat jy gaan vergeet van wat gebeur het glad nie, en die meeste gevalle nie. God verwag ook nie van jou dat jy sal vergeet wat gebeur het nie, want dit sou beteken net dat ons gebreinspoel moet word. Maar ietsie gebeur in 'n mens se hart waar jy op 'n punt kom en sê, as ek kyk na God se karakter en wat ek van hom ontvang, dan vind ek dit in my om dit ook te kan gee. Wat glo ons oor radikale vergifnis? Ons glo, dis sy wese, ons glo dat hy verwag dat ons sal vergewe. Wat glo ons nog as dit kom by radikale vergifnis? Hier gaan dit 'n bietjie moeiliker raak. Ons glo in die 7x70 beginsel. Weet julle hoeveel is dit? Kyk gou op jou selfoon.
Wat is 7 maal 70 keer? Is 490, as ek nie mis het nie. Nou, Petrus kom na Jesus toe, hy sê, Here, moet ons mense self 7 keer vergewe? En toe hy vir Jesus sê, selfs 7 keer, toe het hy eindelijk die bar, het hy so bykie gelig, want volgens die wette, in hulle tyd, moes jy iemand 3 keer vergewe het, vir diezelfde persoon, vir diezelfde ding. So hy was een bykie vrygewig toe hy na Jesus toe kom en sê, self 7 keer. En dan ken ons Jesus se antwoord, ons allemaal weet het, vrienden. Hy sê nie, self 7 maal 70. En weet julle wat sê, wonderlijke, maar ook die scary ding, toe Jesus sê 7 maal 70, toe bedoel hy nie 490 keer, en toe bedoel hy oneindig, volledig. As ons het praktisch maak, ek denk die makkelijkste plek om dit te sien, is in een huwelik. Liefie, jy het my dan seker al meer as 490 keer vergewe, nee. En ek vir jou ook. Dit is waar het rarig praktisch word, vriende, is waar mans en vrouwens wat saam bly, aan mekaar sê, ek vergewe jou. Daar is iets, en ek gaan nou nie uitbrei daarop nie, wat vir Magda verskrikkelijk kwaad maak, iets wat ek doen. Wat sit en gegil jy? Jy lach asof jy weet waarvan ek praat. Dit maak haar kwaad. En ongelukkig. En ons is nou 13 jaar getroud. En sy sê baie keer, as het nou by hierdie ding kom, dan sê sy vir my, na 13 jaar verstaan jy dit nog nie. Dit gaan seker nog 13 jaar vat voor ek het in jou kop in kry. Maar sy moet my vergewe. Nee, he? Betye keer, dink ons, en ons sê dit sommer vir die Here, Here, wat my man doen, is, dis nou genoeg, ek het my deel gedoen, ek sal hom nie weer kan vergewe nie. 7 maal 70 keer, vriende, is baie. Vir alles ons het verstaan, soos wat Jesus dit bedoel het. Volledig, oneindig. Kan ek gauw vir julle een verhaal lees, Matteus 18, jy hoef jy so in toe te blaan, jy kan dit by die huis gaan lees. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerd teen my doen? Self 7 keer. Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar self 70 maal 7 keer. Hoor gauw hierso. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met die koning wat besluit het om saam met sy ambtenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin is, een ambtenaar na hom toe gebring wat miljoene rand geskuld het. Miljoene rand geskuld het. Hy kon het nie betaal nie, en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat, gee my toch uitstel, ek sal die alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry, hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daar die man buite kom, het hy een van sy medeambtenare raak geloop, wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê, betaal wat jy skuld! Sy medeambtenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek, gee my toch uitstel, ek sal jou betaal. Maar hy wou nie, en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi, totdat hy die skuld betaal het. Toe sy medeambtenaar sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgesteld, en hulle het alles wat gebeur het vir die koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê, jou skurk, al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf, omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou medeambtenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. As ek het hoor, vriende, dan kry my hart 'n benoude gevoel. As Jesus sê, God, die rekening is by hom,
En as ons nie elkeen van harte vergewe nie, is daar een gevolg. Wat glo ons nog oor radikale vergifnis? Ons glo, God gee dit op een radikale manier. Dis sy wese, dis sy opdrag, ons moet dit doen, maar ons moet dit ook van hom ontvang, want hy gee dit op een radikale manier. Die radikaalste oomblik waarin hy sy vergifnis gee is aan die kruis. Lukas 23 vers 34 lees ons waar Jesus hang aan 'n kruis vastgespijker, gemartel. Lees ons hoe hy sê, Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy kry nie meer radikaal as dit nie. Geen fotokie uit die Passion uit. Kom naby om te verduidelik hoe radikaal Jesus was toe hy gesê het, vergewe hulle. En ons weet God hoor, hy hoor sy seun, hy hoor as Jesus sê, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, en hy verhoor. God gee dit op een radikale manier. Hierdie man, Riksa Him, toe hy 14-jarige seentjie was, in Cambodia, in die klein village, klein dorpiekie waar hy bly, het 'n moordbende, gewapende moordbende, op hulle afgestorm. Dit was in 1977, toe hy 14 jaar oud is. En het hulle het eers die mans gevang, al die mans van wat daar is, onder andere hom, sy pa, sy broers. En het hulle uitgelei, een enkie uit die village uit waar hulle een vlak sloot was. En op die rand van hierdie vlak sloot, het hulle machetes uitgehaal. En die groepie mans met machetes uit mekaar uitgekap. En die lyke en die stikke in hierdie vlak sloot gegooi. Hy was swaar gewond, maar het geval onder van die lyke. En toe die mans omdraai, om die vrouens te gaan haal, sy sissies en sy ma, kon hy dit recht kry om onder die lyke uit te kom, en hy het geskarrel tot in 'n bos, naby. Vanuit die bos het hy toegekyk hoe hulle die rest van sy familie bring, en hulle uit mekaar uitkap, en hulle in die sloot gooi. 14 jaar oud, 13 van sy gesin is daai dag vermoor. Hierdie jong man het gevlug vir sy lewe en vir die volgende jare in sy lewe was daar net twee gevoelens in sy hart. Gevoel van verlies, soos wat jy nie kan beskryf nie. En hy sê self, 'n gevoel van wraak. Dit het sy lewe gevul. Hy kon aan niks anders dink as sy verlies en die wraak wat hy gaan neem op hierdie mense nie. Dis al wat hy wou doen. Op 'n stadium, soos wat die Here partykeer op wonderlike maniere werk, beland daar 'n Bybel in sy besit. En hy begin het lees, en hy ontmoet die Here. En hy gee sy lewe vir die Here. En hy het nog steeds hierdie geweldige gevoel van verlies. Maar iets gebeur met daai stuk wraak in hom. En hy besluit, in plaas daarvan dat hy die res van sy lewe daarin gaan wy om wraak te neem, gaan hy die res van sy lewe daarin wy om hierdie mense op te spoor en hulle te vertel van Jesus.
Uiteindelijk kon hij twee van hulle kry, waarmee hy toe die evangelie gedeel het. Dis radikale vergifnis, vriende. Vandag is hy 'n sendeling in Cambodja. Hy het skole begin, is 'n regte man, dis 'n regte foto, dit is nou geneem, as julle nou verstaan wat ek bedoel. Hy het skole geopen, hy het kerke geplant, en hy lei leiers op, om vir die rest van die mense daar te vertel van Jesus Christus. As het moontlik is vir hom, dan is die vraag vir oggend, is het moontlik vir my en vir jou? Wat glo ons nog oor radikale vergifnis? En dit bring ons vir oggend by die doop. Ons glo die sakramente is Godse manier om ons te herinner aan sy vergifnis. Is Godse manier om ons te herinner. Dis Godse prentjietaal om vir ons te sê dat hy ons vergewe en dat ons ook behoort te vergewe. Ons lees hier van Kolossense 2 vers 11 tot 14. Hoor gij so, deur julle verbondenheid met hom, met Jesus, is julle ook besny, nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus. En dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom, is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God, wat hom uit die dood opgewek het. Julle was dood, deurdat julle gesondig het, en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle echter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hoor weer wanneer dit gebeur? Toe ons gedoop is, het ons die ou mens afgelê en 'n nuwe mens opgeneem. Vriende, hoor hoe radikaal is Godse vergifnis vir ons. Vers 14 sê, God het die skuld bewys met sy eise teen ons tot niet gemaak. Deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vergoed weggeneem. Ek het in die week vir iemand verduidelik, daar's soos 'n boekrol, wat elke liewe ding wat ons verkeerd gedoen het, is daarop aangeteken. Maar wat is Godse radikale genade? Dat daai boekrol, daai skuldbrief, is opgerol en in die vorm van God, Jesus Christus, aan 'n kruis vasgespijker. Dis radikaal. Vriende, ons moet 'n gemeente wees wat radikale vergifnis gee. Ons moet dit wees. Dis ononderhandelbaar.